Ek hoop hierdie boek maak my 'n miljonair, want hierdie boek was eerstens, ek dink soos R500, maar op 'n ernstige noot, niemand het my ooit geleer hoe om met geld te werk en soos te budget, te invest en nie. So ek gaan nou maar myself leer. As julle in dieselfde bootjie is en wil graag hierdie jaar actual financial goals reach, laat weet my in die comments en ek sal soos 'n series maak op hierdie boek. Ek dink regtig as ons dit as 'n groep doen, sal ons onsself en mekaar accountable hou. Ek meen, hierdie boek is gemaak om jou te help met savings, jou bills, jou inkomstes, jou goals en op die einde van die dag is hierdie eintlik 'n investment. Dis soos 'n investment vir jou mental health, jou financial gain en selfs jou emotional health, want ons almal weet hoe dit voel om tekort te wees vir die maand en hierdie jaar is nie daai jaar nie. Ek sien regtig uit en ek dink ek gaan baie leer van hierdie boek af, al is dit nie alles nie, soos ek meen, ek dink hier daar's iets van investment nie. So dit sal my volgende boek wees.